Goeiemôre. Dis môre voorreg om saam met julle in God se teenwoordigheid vir so 'n paar oomblikke hier by sy voete te mag kom aansit. In die Kerstyd wat ons nou tegemoet gaan, gebruik ek graag vir môre Johannes 1 as 'n openingsgebed. Kom ons raak vir so 'n paar oomblikke stil voor die Here. In die begin was die woord daar. En die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Ja, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy het as die enigste seun van die Vader, vol genade en waarheid. Amen. Liewe kind van God, die Here groet ons wanneer hy in sy woord vir ons sê, mag daar vir jou genade en vrede in oorvloed wees. Hierdie genade en vrede in oorvloed wat God vir jou wil kom toedoen, wat hy jou mee wil kom seën, kom deur jou kennis van God, God die Vader, God die Seun, deur die werking van die Heilige Gees. Ons lees vanmôre uit Matteus 11 vanaf vers 25, maar voordat ons dit lees, kom ons raak vir so 'n paar oomblikke stil voor die Here. Here, U ken my. U ken my vreugdes, U ken my vrese. U ken my struikelblokke, U ken die pad wat voor my lê. Here, U ken ook my hartsbegeertes. Ook vanmôre my begeerte om naby U te mag lewe. O Heilige Gees, ons vra dat U hierdie stukkie woord wat ons gaan lees as ook die nadenker daaroor sal seën en dat U vir ons sal aanraak. Ons wees sal oorweldig met U liefde vir ons. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ek lees vir Matteus 11 vanaf vers 25. Daardie tyd het Jesus gesê: "Ek prys U Vader, Here van die hemel en die aarde, dat U hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudige mense bekend gemaak het. Ja Vader, so was dit U genadige bedoeling. My Vader het alles aan my toevertrou en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader en ook niemand ken die Vader nie behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig." Wanneer ek vanmôre hierdie stukkie lees, dan kry ek in my gedagtes hierdie prentjie van 'n weightlifter. Julle weet mos, hy begin met so 'n paar gewigte en dan stoot hy om tot bo toe, laat sak om en elke keer sit hy so 'n bietjie meer gewigte by totdat hy net nie meer dit kan doen nie. Ja, hierdie weightlifter weet op een of ander stadium gaan hierdie gewigte vir hom te veel raak. Gaan hy net nie meer kan nie. Nou ek dink dat baie van ons gelowiges ook wanneer ons probeer om aan God gehoorsaam te wees, wanneer ons probeer om vir God aanvaarbaar te wees, dat ons ook net voel dat ons kan net nie meer, daar's soveel wat ons moet doen, maar ons kry dit net nie gedoen nie. Ons kry net nie hierdie gewigte hoog genoeg gestoot nie. Ja, die laste raak net te veel vir ons. En dan is dit juis vir ons, ons wat besef ons is nie goed genoeg nie, vir wie God vanmôre kom sê, jy hoef nie so hard te probeer nie. Daar is nie 'n klomp goed wat jy moet doen om vir my aanvaarbaar te wees nie. Jy is goed genoeg, omdat ek sê jy is goed genoeg. In Matteus 11 vers 25 verwys Jesus na hierdie slim en geleerde mense. Nou dit was in daardie tyd die skrifgeleerdes en die fariseërs wat net nie die evangelie kon snap nie. Hierdie fariseërs en skrifgeleerdes het uit die Torah, die eerste 5 boeke van die Bybel uit, net meer en meer en meer wette gemaak. Daar was fisies nie 'n gebied op 'n mens se lewe waar daar nie 'n klomp voorskrifte en reëls voor was nie. En die mense het daardie tyd al geweet, hulle kan nie. Hulle was moeg van al die reëls en laste wat op hulle gelê is. Hierdie wette het hulle versmoor. Ja, hulle was uitgeput en oorlaai. En dan kom Jesus en hy sê,
julle wat versmoor word in julle poging om vir God aanvaarbaar te wees met al die reëls wat julle vir jouself oplê. Vir ons kom sê die Here, kom na my toe, jy wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir jou rus gee. Kom na my toe en ontspan in hierdie wete dat God vir jou lief is. Ja, daar's niks wat jy kan doen wat sal maak dat God meer lief is vir jou nie. Daar is natuurlik ook niks wat jy kan doen wat sal maak dat God minder lief is vir jou nie. God se liefde is konstant. Ja, die evangelie is totaal en al anders as dit wat vir ons moeg maak en dit wat vir ons kom bang maak. Jesus wat nie vir jou kom sê, gaan doen meer nie, maar dat sy jou sê, kom na my toe, kom leer van my, kom leer van liefde, kom leer van vryheid. Ja, kom ervaar dat my las lig en my juk sag is. Kom ons kom terug na daardie prentjie toe van die weightlifter wat net al hoe meer gewigte op sy stok laai. En dan sien ons in ons gedagtes die Jesus Christus wat hierdie gewigte aflaai en vir ons kom sê, kom na my toe, kom leer van my. En ek sal vir jou rus gee vir jou gemoed. So vandag onderskei ons tussen twee wêreldbeelde, die een waar daar heeltyd gewigte opgesit word, waar ons met wette en reëls probeer om aan God gehoorsaam te wees, en die ander een waar Jesus vir ons sê, kom net na my toe, kom leer net van my, kom leer net van liefde. Want waar daar liefde is en deernis, daar is God die Heer. Waar daar liefde is, is reëls nie meer nodig nie. Kom ons bid saam. Verlosser, vanuit onsself kan ons U nie lief hê en U nie volg en nie aan U getrou bly nie. Maar U het tot ons gekom sodat ons U kan lief hê. U het opgevaar sodat ons U kan volg. U het ons soos 'n gordel om U gebind sodat ons aan U verbonde sal wees. U wat ons liefgehad het, gee dat ons U sal lief hê. U wat ons gesoek het, gee dat ons U sal soek. U wat ons gevind het toe ons nog verlore was, wees U self vir ons die weg, sodat ons U mag vind en in U gevind mag word. U is ons enigste hoop en ons ewige vreugde. Amen. Kom ons bely vanmôre saam met 'n groot verskeidenheid van mense ons geloof in hierdie God wat van sy kant af alles gedoen het om ons te kom vrymaak, sodat ons sy kinders kan wees. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, en wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, ons sal te vrees en 'n ewige lewe. Amen. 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 Ontvang dan nou die seën van die Here en gaan leef in sy vrede. Mag die Vader vir jou seën en beskerm. Mag die Here Jesus Christus deur sy liefde en genade binne in jou bly. En mag die Heilige Gees vir jou inspireer tot diens. Diens aan God, diens aan mekaar en diens aan 'n stikkende wêreld daar buite. Amen. Liewe kind van God, Kersfees is op hande. Die Immanuel is gebore, God met ons. So hê vandag 'n mooi dag
in God se liefdevolle teenwoordigheid.